Vandag gaan ons 'n eksperiment doen. Ek is seker jy hou ook van eksperimente. En hierdie is 'n maklike ene. Jy het net 'n bietjie koekleersel nodig en 'n glasie met water binne in 'n groot bak en dan ekstra water. Ons almal se lewens, ons hartjies is soos hierdie glasie met water. Ons hartjies is skoon en gelukkig en bly, maar dan gebeur daar partymal dinge. Partymal raak ons kwaad of ons beklei of ons praat dalk lelik. En elke keer as sulke verskriklike slegte goeters gebeur, dan is dit asof ons hartjie nou vol lelike dinge word. En dan is dit nie meer so mooi skoon hartjie nie en voel ons nie meer so gelukkig en bly nie. Maar nou sê Jesus vir ons daar in Filippense 4, as jou hartjie so ongelukkig is en vol lelike dingetjies is, dan moet jy net vir God bid en sê, Here, bring weer die skoon water vir my, gee u vrede vir my, maak my weer gelukkig en bly. En dan, as ons gebid het daaroor, dan kom die Here se vrede en sy skoon water en dan begin hy sommer vir ons gee meer en meer as wat ons nodig het. Hy gee vir ons so baie dat ons hartjie sommer oorloop van blydskap en van opgewondenheid. En hoe meer water hy gee, hoe meer begin die water in die glasie weer skoon word, sien julle? En as jy later kyk, dan is daai glasie weer skoon en is al daai watertjies in jou hartjie weer skoon en dan voel jy weer gelukkig en bly. So onthou Filippense 4 vers 7 sê, bid en vra dit van die Here af en dan sal hy jou sy skoon water, sy vrede gee.